Hi guys, story time. So here's the book. Here is 90 pages in. So I'm gonna read in Afrikaans. I'm gonna start now. Die avontuur van Tony en sy maats. Geskryf deur Roy Harding. So dis Tony, dis Boomerang en dis nou ek weet nie wat is hy hond se naam. Tulula, Tulula. Okay. Hoofstuk 1. Krappie is terug. Boomerang die terreurbuster hondjie pom Tony in die sy en vra of hy dit gesien het. Wat gesien het? Vra Tony. Die verduidelikende hondjie half aan die slaap in die son. Krappie, dis hy. Ek weet dis hy. Hy is terug, antwoord Boomerang. Tony maak sy een oog oop en kyk hoe Boomerang na die groot hond stap. Hy hoor hom vra: "Hi, Krappie, hoekom is jy dan terug hier by die Animal Anti-Cruelty League?" League. By en nog iets. Hoekom moet jy dadelik so voel? Saam met Jolene deurbring. Wat is aan die gang? So that you can't see the pictures very clearly, but it is one of the pictures. Hoe kyk jy, bra? Waarom moet nie nou aan die lag nie? My eienaars het my hierheen gebring omdat ek 'n klein bietjie stout was, verduidelik Krappie. Dat lyk asof hy iets wegsteek. Mense wat omgee het my aangeneem, maar omdat hulle drie kinders, twee honde en 'n kat ook het, het ek 'n bietjie afgeskeep gevoel. Ek wou van die aandag hê wat die kinders kry. Dis nie 'n misdaad nie, sê Boomerang. So guys, I'm gonna make now a part 2 now. So I'm quick gonna read this page. Maar dis dan wanneer jy 'n klein bietjie jaloers word en na die kinders hap en oor die banke spring, antwoord Krappie. Wat het jy dit gedoen? Vra Tony. Skielik verwyder wakker. Nou, hoekom sou jy na die kinders wou hap? Wou Boomerang weet. So that is a one page. So I'm gonna make a part two.